Jou daaglikse CLF inspirasie. Jesus stuur ook vir jou. Gaan liewer na die verlore skape van die volk Israel toe. Matteus 10 vers 6. Jesus het besluit om sy 12 disippels uit te stuur om God se boodskap te gaan verkondig. Die disippels was al lank saam met Jesus gewees, sodat hulle nou op hulle eie die woord kon gaan verkondig. Jesus het hulle mooi geleer en hulle het verstaan waaroor alles gaan. Die opdrag wat Jesus gegee het, was dat hulle die woord aan die verlore skape moes gaan bring. Dit beteken dat hulle mense wat nog nie vir Jesus aangeneem het nie, na Jesus toe moes lei. Hierdie opdrag gee Jesus vandag ook vir jou en my. Ons het nou al baie van die Bybel en van die Here geleer, en nou is dit ons beurt om vir Jesus te gaan werk. Ons hoef nie na ver plekke of ander lande toe te gaan nie. As ons rondom ons kyk, sal ons baie verlore skape sien wat ons kan help. Wees net elke dag gewillig om vir God te werk. Kom ons bid saam. Here Jesus, stuur ook vandag vir my om vir U te werk. Amen.